Lienke bring lig. Op 'n helder Saterdagoggend het Lienke wakker geword met daardie bekende tinteling in haar hart. Die een wat sê: "Vandag gaan iets besonders gebeur." Haar bruin hare het nog in alle rigtings gestaan, maar haar blou oë het al gelag. Sy het haar rugsak gegryp, vol kleurpotlode, papier en natuurlik 'n paar hondekoekies vir ingeval. Toe sy by die ou houtbrug verbystap, het sy 'n sagte tjank geluid gehoor. Onder die brug, in die koel skaduwee, het 'n klein bruin hondjie gesit. Sy lyfie het gebewe en sy oë het so verlore gelyk dat Lienke se hart sommer sag geword het. "Ag jy arme ding," het sy gefluister. Sy het stadig 'n hondekoekie neergesit. Die hondjie het eers getwyfel, toe stadig nader gekruip en uiteindelik sy stertjie laat swaai. Lienke het geglimlag. "Kom saam, ek sal jou help." En net so het die hondjie haar begin volg, asof hy geweet het dat sy 'n veilige plek is. Sy het hom sommer dadelik Bruggie gedoop. Hulle het verder gestap tot by die gemeenskapstuin, waar mense groente plant vir die wat nie altyd genoeg het nie. Maar vandag het 'n groep kinders moedeloos om 'n droë stukkie grond gestaan. Hulle wou 'n blomtuin begin, maar niks wou groei nie. Lienke het haar hande op haar heupe gesit. Ek dink hierdie grond kort net 'n bietjie lewe." Sy het haar kleurpotlode uitgehaal en begin teken. Groot vrolike blomme op papier. Rooi, geel, pers, blou. Sy het die papierblomme in die grond geplant, soos klein vlaggies. Die kinders het gelag, "Maar dit gaan mos nie regtig groei nie." "Wag net," het Lienke gesê, haar oë vol nuuskierigheid. 'n Sagte windjie het oor die tuin gewaai. Die papierblomme het geritsel en toe, voor almal se oë, het 'n klein groen sprietjie deur die grond gedruk. Toe nog een en nog een. Die kinders het gejuig. "Lienke, jy het dit laat groei." Sy het haar skouers gelig. "Nee, ons het. Soms het die wêreld net 'n bietjie kleur nodig." Later die middag het Lienke en Bruggie 'n ou tannie gesien wat swaar inkopies dra. Sonder om te dink het Lienke die sakke gevat. "Tannie, ek help gou." Die tannie het haar hand op Lienke se skouer gesit. "Kind, jy bring lig net waar jy loop." Lienke het geglimlag. "Dis maklik, daar's lig oral. Mens moet dit net deel." Toe die son sak en die lug pink en goud word, het Lienke op die stoep gaan sit met Bruggie op haar skoot. Sy het oor die dag gedink, die hondjie, die kinders, die blomme, die tannie. "Dis snaaks," het sy sag gesê. "Hoe meer jy gee, hoe voller voel jou hart." Bruggie het sy kop teen haar bors gedruk, asof hy saamstem. En so het die dag geëindig, met 'n meisie wat lig bring waar sy ook al gaan, en 'n klein hondjie wat uiteindelik 'n tuiste gevind het.